Dit is dan nou ook eerst tyd vir Elsa Simoniet. Baie dankie, Hendrie. Ons het nou so in vervoering geraak oor die liefde. Mm. Wat ek toe nou maar gedink het om te gaan kyk na romantiese gebare wat steeds die beste maniere is om jou liefde te wys, volgens hierdie navorsing en UK Express. So ons sal maar sien of julle saamstem. Okay. Volgens navorsing is romantiese gebare soos om hande vas te hou en om jou geliefde met 'n geskenkie te verras, steeds die gewildste maniere om jou liefde te wys. Oh. Hande vashou. Ja. Waar was jou boyfriend sweet handjies het? Kan ek 'n stelling gaan daar maak? Iemand het, toe ek nog op skool was, 'n stelling gemaak en het my altyd bygebly. Ja. En is my interessant om mense dop te hou oor hande vashou, Elsa. Goed. Daar word bespiegel dat die persoon wat die dominerende posisie inneem in 'n verhouding, sy hand altyd voor is. Is dit so? Voor of bo? Jy kan bietjie kyk. Ek weet nie. Hy sê dis 'n besigheidsding. So as iemand jou hand so geskit, dan maak dan jy hom die dominerende, dan het jy beheer. So 'n bietjie dop. Wel, ek het nie soveel ervaring of ondervinding wanneer dit kom by hande vashou nie, so kom ons beweeg maar net aan. Om blomme te stuur, jou ander helfte met 'n ontbyt in die bed te verras of 'n kerslig ete het ook daardie lysie gehaal. Maar selfs al maak ons gebruik van teksboodskappe en e-posse, pos 20% van die mensdom steeds liefdesbriewe met stempels aan mekaar. Regtig? Ja, dis nou 'n ekstra myl, sou ek sê. Ja. En dan wil ek net... Ek stuur maar net die extra mail deur. You've got mail. Ja. Wel, daar word gesê om 'n selfoon aan tafel te hê word as die grootste passiemoordenaar beskryf. Ernstig? Ja. Sure. Jou liggie is aan, Jornay. Okay, ja. Oh. Nee. Hoe lyk dit met my klein tongie? Oh. Dis die onromantiese ding om te doen op die eerste date. Ja. Sê vir die meisie, voor ons soen, is my tande skoon. Ryk gaan my asem. Awesome.